My naam is Mandre. Ek het 'n passie vir kos maak en ek geniet dit om vir mense te kook sodat hulle kan smaal en vir my sê hulle het lekker kos gehad. Ek het my ouers het 'n Sjefhuis vir hawelose babas. En daardeur het ek my passie vir kos maak gekry om vir hulle elke dag te kon baba puree maak of kos. Deur ons Sjefhuis het ek my opportunity gehad om in Franshoek te kook saam met van die beste chefs in ons land. En van daar af het my loopbaan net verder gespring om saam met Jan Hendrik van die Westhuizen te werk en oor see en nuus gaan werk. Dit is nou net al 'n asemrowende journey. Ek het ingeskryf vir Kokkedoor Vuur en Vlam omdat ek dink ek's die beste braaier daar buite. Mense kyk na my ouderdom en onderskat my vreeslik baie. Maar moenie worry nie, ek sal wys wie's baas. Kokkedoor Vuur en Vlam vanaf 27 Julie om 8:00. Trots geborg deur Toyota.